Ontbijtsakke. Boer, dit is so te sê in die middel van die winter. Goeiemorgen, baie welkom bij Ontbijtsakke. Bly net al waar jy is, bly net al onder die lekker warm duvet. Ons moet te vroeg natuurlijk opstaan om betyds hier so te wees. Ons kuier vandag saam met die niet gekose vrouwekunstenaar van die jaar, Terren Lam. Hallo! En jy het omtrent skoon skip gemaakt onder die goemas. Goeiemorgen. Goeiemorgen, hoe gaan het met jou? Met my Eddie Boonsarak, hoe gaan het met jou? Baie goed. Ek is so excited om hier te wees. Het is so lekker om hier te hee. Dankie. Ons is baie pret hier volgende. Dankie. Ek het die Kaapse liefde gebring vandag. Kaapse liefde gebring. Mm. So bykie meer as wat ek gee. Hallo. Hallo Louise. Ek gee so a diluted Kaapse. Nou, Jarek is omtrent al een goud teken. Ek is al van 99 af. Jy is lekker om jou hier te hee. Maar jy is nog steeds lekker. Daai gaat nooit weg. Als iemand die lekker uit die Kaap naar het al, dan is dat niks meer lekker nie. Ons gaan baie lekker keer. Kijk jou haar, hoe lyk het? Is baie mooi. Dankie, Davie. Okay. Voor jou het ek my innerlijke Afrika queen gaan uithaal. Nee, ek joke, is actually voor myself. Maar anyway, in ons sakefokus wys ons julle 'n paar besighede in die motorbedrijf van Suid-Afrika. Ja, van die koningin van Skewa af. Renette is ongelukkig nie vanoggend hier sou nie. Want sy het ons verlede week die pes begin kry, en so is behoorlik plat getrek, so ons hou vir haar duim vas, dat sy vinnig gesond word. Net hou vir ons dop daar so hoor, gooi vir jou bietjie net so 'n bietjie brandas in die koffie in hoor. Jy lyk dan so 'n klein bietjie beter vanoggend, Kyfie. Goeiemôre, Davie. Nee, ek spot, ek is daarom weer terug op die been, net. Ek moes 'n show kanselleer verlede week, dit is nogal vir my baie sleg. Oh, maar nou, was dit vier mense anyways. Rarig, nie trek jy nie die wind. Nee, dat was nie rarig, net vier, maar ek was rarig. Nee, ons weet het. Maar ek het jammer gesê. Dis nie lekker vir 'n kunstenaar nie. Ach nee, was jy siek? Oh, ja, ek het nie 'n stemmetjie gehad nie. Maar vandag gaan ek gesels hoor. Ek het eintlik nou nie stil gebly vir dramatiese effek. Ons gaan lekker kuier vanoggend, maar ons moet nou eers begin met die weer. Die winter is hier, julle. Brits Couriers and Removals maak trek pynloos met hulle kwaliteit meubelvervoerdiens. Ek wil net sê met Renette wat die is, weet ek nie eintlik wat ek hier doen nie, want hulle betaal my in kos. So gaan vreemd raak vandag. Maar nou ja, ons kyk lykie weer. Dominante hoogdruk hier oor die binneland sorg dat koue fronte verby skuif suid van die land. So ons kan klein bietjie reën verwag later die week, maar vir nou is dit 'n mooi weersdag Saterdag, selfs 'n bietjie ryp oor Limpopo en Mpumalanga. Sondag weer 'n mooi weersdag met daai hoogdruk wat steeds daar bly. Oggendtemperature lekker koel, onder 10 grade Celsius. Vrystaat selfs hier onder die 2, maar later die dag draai dit alweer by 20 grade Celsius. Sondag koufront wat maandag in die Kaap aankom met klein bietjie reën. Hierdie hoogdruk sorg steeds dat daai koufronte wel suid gedruk word, so geen ernstige reën, nie klein bietjie druppels in die Suid-Kaap, maar ons kan nie te veel verwag maandag nie. Dinsdag beweeg daai hoogdruk verder oos, so ons kan klam weer verwag aan die ooskus van die land. Dit sal wel dan ook later 'n klein bietjie noord versprei, maar soos julle kan sien, Dinsdag redelik mooi weer, net soos basis die res van die week gaan lyk. Daai hoogdruk skuif weer in die binneland oor op Woensdag. Mooi weer dus en druk weer enige koue fronte verder suid van die land. Ons kan nie veel of ten minste mooi weer verwag op Woensdag. En die prentjie lyk weliswaar dan maar dieselfde op Donderdag. Hoogdruk wat nog steeds dominant lê. Daar is 'n koue front wat wel ver op die horison wink, maar dit behoort nie veel effek te hê nie. Kom ons kyk na die minimum en maksimum temperature vir die naweek. Polokwane minimum 2 en 'n maksimum van 20. Pretoria minimum 8, maksimum 21 Sondag. Bloemfontein 2 en 'n maksimum van 19 grade. Klerksdorp 'n sonnige 21 grade maksimum Sondag. PE minimum 7, maksimum 27. Queenstown minimum 4, maksimum 21 grade Sondag. Kaapstad 11 en 17. George 'n maksimum van 24 grade verwag Sondag. Windhoek minimum 4, maksimum 21. En Upington gaan op tot by 24 grade Sondag. Ons gaan oor na Davie met ekonomiese nuus.
Nou, ek het gereken om vanoggend 'n baie gecompliceerde ekonomiese term oor te gesels. So ek het 4 minute, so hou vas in julle stoel en kom ons kyk of ek dit kan regkry. Hierdie ding se naam is 'n opbrengskromme. Nou as jy kyk na rentekoerse in die ekonomie, dan is korttermyn rentekoerse gewoonlik hier. Mediumtermyn rentekoerse bietjie hoër en langertermyn rentekoerse nog hoër. En as jy 'n lyn deur die spulletjie trek, dan loop die lyn gewoonlik so. Kort, naby en hoog, ver. Daai ding se naam is 'n opbrengskromme. In Engels staan die ding bekend as 'n yield curve. Nou hierdie yield curve of die opbrengskromme is baie belangrik vir ekonome, want volgens die wet dat alle opbrengste altyd konvergeer in 'n ekonomie, kyk dit op in die woordeboek, beteken dit dat as die opbrengskromme so loop, opbrengs laat 'n langtermyn rentekoers hoër as 'n korttermyn rentekoerse, dat die ekonomie oor tyd gaan aanhou groei. En daarom gebruik ekonome baie keer hierdie opbrengskromme in 'n poging om te kyk wat die vooruitskattings is vir in terme van ekonomiese groei. Maar wat nou interessant is, dit is nou wat die argument inkom oor kwantitatiewe verruiming of quantitative easing, soos wat dit bekend staan, wat ek verlede week oor gesels het. Wat sentrale banke doen, hulle koop daardie langtermyn effekte in die ekonomie, dan druk hulle die langer termyn opbrengskromme af. En wat die langer end van die opbrengskromme beginne daal, dan is dit gewoonlik aanduidend van een van twee goeders. En dit is as die lang end afgaan en die kort end is relatief hoog, beteken dit die ekonomie is op pad na 'n resessie toe. Want onthou, dit beteken ekonomiese groei, dit beteken 'n potensiële resessie. En dis inderdaad wat die Amerikaners is. Hulle opbrengskromme, die lang end van die opbrengskromme is laer as die korter end, wat dui op 'n komende resessie. Of dit beteken dalk dat hulle korttermyn rentekoerse gaan verlaag en dit is wat sentrale banke kan doen. Ek vermoed, as jy kyk na die Amerikaanse opbrengskromme, wat sogenaamd invers is op hierdie stadium, dat die Amerikaners of in 'n resessie gaan ingaan, wat ek nie noodwendig seker is dit gaan gebeur nie, of dat hulle korttermyn rentekoerse verder gaan verlaag. En dis wat ek inderdaad dink gaan gebeur. Ek dink die Amerikaners oor die volgende klompie maande gaan rentekoerse begin verlaag op die kort end van die opbrengskromme. Dit beteken natuurlik dat die internasionale monetêre beleidsomgewing so ietwat losser raak, makliker raak, wat die ruimte gaan skep vir die Suid-Afrikaanse Reservebank om ook moontlik rentekoerse geleidelik toe gaan verlaag op die korter end van die opbrengskromme. Maar moet asseblief nou nie gaan staan en karring aan ons langer termyn of ons langer termyn rentekoerse nie, want ons totale inflasiekoers is heelwat hoër as die res van die wêreld en ons rentekoerse is nog heelwat hoër as die res van die wêreld ook. Daarom is daar baie meer ruimte op Suid-Afrika se korter end van die opbrengskromme om monetêre beleid effektief te maak. En daarom is die idee van sogenaamde hoeveelheidsverruiming wat ons eis maak en Sule voorgestel het, 'n totale dom idee. Volgende is dit Leon met die landbounies. Die landbounies word geborg deur SAI, die Suider-Afrika Agri-inisiatief, 'n landbounetwerk vir boere deur boere. Bytsak is 'n landbounies aan die gebring deur Veeplaas. Ek wil net sê Dawie se koreografie het ook mooi gelyk vir oggend. Vandag in die nuus: landbou besigheidsvertroue neem af. Varkvleis uitvoere na China neem toe. Zimbabwe moet heelwat mielies invoer en onderhandel ook met China oor sitrusuitvoere. Die Agbis Agri besigheidsvertroue indeks het in die tweede kwartaal van die jaar tot 44 punte gedaal. Dit is in vergelyking met die eerste kwartaal se 46 punte. Vertroue oor indiensneming het met 6 punte afgeneem tot 48, wat die laagste vlak is sedert die derde kwartaal van 2015. Volgens Paul Makube van FNB het maandelikse varkvleisuitvoere van die Europese Unie na China in maart vanjaar met 63% gestyg. Dit is hoofsaaklik as gevolg van die Afrika varkpesuitbreking wat China se varkpopulasie drasties laat daal het. Amerikaanse varkvleisuitvoere na China het tot dusver vanjaar met 111% gestyg. Die Zimbabwese regering het 'n internasionale tender beskikbaar gestel om 750 000 ton mielies in te voer. Dit is hoofsaaklik as gevolg van ongunstige weertoestande wat die land se mielieoes aansienlik verlaag het. Zimbabwe se mielieoes sal na vanjaar na verwagting met 54% daal. Zimbabwe se minister van buitelandse sake en internasionale handel, CBC Sumoyo, meen onderhandelinge om sitrusprodukte na China uit te voer is tans in 'n gevorderde stadium. 'n Ooreenkoms tussen die twee lande sal blykbaar binnekort onderteken word. Die sitrusprojek is een van vele samewerkingsprojekte tussen China en Zimbabwe en hou voordele vir beide lande in.
Dawie gesels net hierna met Liesel de Lange van Rapport oor die nuus van die week. Die landbounuus is saamgestel deur Veeplaas, waar goeie inligting werklik saak maak. SAAI, 'n landboubelangenetwerk, daartoe verbind om die regte, waardes, ideale en behoeftes van boere te beskerm en te bevorder. Ons nuus dame van die week, Liesel de Lange. Goeiemôre, baie welkom. Dankie, Dobie. Hier is baie stories. Ek weet nie waar om te begin nie, maar ons hou altyd van die politieke gedeelte. En die politieke gedeelte is ons agbare Ayzie Magashule. Hy is natuurlik wat is hy amptelike titel? Sekretaris-generaal. Sekretaris-generaal van die ANC. Ja, en kom ons hoop maar, daar's nog 'n spyker in sy potensiële doodskus geslaan hierdie week, want dit het nou bekend geword dat oud-president Galema Motlanthe en Frene Ginwala, al twee leiers binne die ANC wat werklik onkreekbare reputasies het. Inderdaad. Dat hulle die ondersoek gaan lei na beweringe dat senior ANC-leiers gehelp het om oppositiepartye op die been gehelp het net voor die verkiesing. Ja. Nou, uiteraard, ons weet daar was sterk beweringe dat spesifiek Ayzie Magashule met die stichting van die ATM gehelp het. Ja. So, hulle het 60 dae om die ondersoek te doen en natuurlik as hulle hom hierop skuldig bevind, want kyk, wat dan? As hy nou word nou skuldig bevind, wat dan? Want kyk, kan hy uitgekikker raak? Dan kan hulle hom uit die party uitskors. Kyk, daar's twee maniere waarop die ANC ontslaag kan raak of president Cyril Ramaphosa kan raak van ys. Dit is as hy in 'n hof skuldig bevind word aan iets of as hy in 'n dissiplinêre proses skuldig bevind word binne die ANC soos wat destyds met Julius Malema gebeur het, Dis hoe hulle van hom ontslaag geraak het. Toe hy stellings oor Zuma gemaak het, het hulle hom uitgeskop na 'n dissiplinêre proses. Nou hoe gaan die aanstelling dan werk vir die volgende sekretaris-generaal? Maar nou weer 'n keer 'n groot vergadering gehou word toe. Kyk, hulle sal seker maar die adjunk inbring. Ek is nie seker wat die ANC se grondwet daar rondom sê nie. En kyk, ons het daar is 'n nasionale raadsvergadering volgende jaar. Maar intussen, kyk, daar's ook nie, dit het nog nooit voorheen gebeur nie, nog nooit is een van die top 6 op so 'n manier uitgeskoop nie. Maar ons gaan van die man moet ontslaa raak. Maar wat vir my baie interessant is, ek kry die indruk dat hy kom agter dinge raak nou warm en nou begin hy allerhande lawwe goeters kwyt te raak soos wat hy gedoen het oor die reservebank van verlede week. So hy kom agter die hitte, die temperatuur is besig om te styg. Maar gepraat van die temperatuur, die president self het so een of twee probleempies wat vir hom voorlê en dit het te doen met Bosisi Mqwebane, ons openbare beskermer. Ja, die president het 'n artikel 7 kennisgewing gekry van die openbare beskermer af. Dit is 'n formele kennisgewing, dat daar bevindinge is wat hom op 'n slegte manier betrek. Dit gaan oor die ondersoek na die Bosasa skenking van R500,000 in aanloop na Nasrek toe. Ja. Dis 'n klagte wat die DA gebring het by die OB. Sy het nou die president ingelig dat hy moet op sekere vrae antwoord, maar tipies ons openbare beskerming, haar tydsberekening is verstommend, want die president se spertyd is die dag na die staatsrede volgende week, wat hy nou moet antwoord. Die 21ste. Ja. Maar wat vir my interessant is, daar word nou beweringe gemaak dat sy 'n dubbele agenda ergens anders, soos presies oor die tydsberekening wat jy nou sê, maar dan word die vraag gevra en Tuli Madonsela, die vorige openbare beskermer waaroor almal natuurlik vreeslik gaande is met reg, kan ek byvoeg. Sy het nou die vraag gevra, waaroor word hierdie waterkloof verslag? Hoekom word dit nou nie bekend gemaak? Ja, onder die mat gevee, want die nuwe OB, kyk wat gebeur het, Tuli Madonsela sê sy was eintlik klaar met daai ondersoek en sy het baie omstrede inligting gekry. Maar sy kon nie die verslag betyds klaar maak voordat haar termyn verby is nie. So haar opvolger, Mqwebane moes dit toe nou oorneem. Ja. En Mqwebane het nou gesê iets van dis 'n spesifieke individu wat sy moes ondersoek en die persoon het intussen bedank sodat dit nodig om verder daarna te kyk nie. Toe Tuli mos nou hierdie week, advokaat Madonsela het op 'n radio gegaan en gesê maar luister, daar is omstrede bevindinge rondom Waterkloof wat bekend gemaak moet word. Ja. Die Looys en dan natuurlik haar opvolger. Die het ook so 'n bietjie van die hysteriese week, nè. Sy het sulke lang tweets uitgestuur, gesê God het haar na 'n posisie geplaas wat haar dus moet verwyder. So dis duidelik dat sy ook so 'n bietjie begin knak onder die druk. Ja, lyk my en ook 'n klomp politici het hulle messe uitvaar. So ons hoop en ek moet vir jou sê sy is nie my gunsteling nie. Tuli was sekerlik een van my gunstelinge, maar hierdie nuwe openbare beskermer wonder ek of sy altyd haar werk mooi verstaan en die howe dink ook lyk my meestal so. Ja, daar's weer van haar bevindinge wat howe toe gaan. So. Liesel de Lange natuurlik ons hier 'n nuus man van die week, mag ek dit sê. Ons nuus dame van die week. Baie dankie vir oggend vir ons draak maak dit altyd 'n lekker interessante gesprek oor al die politiek wat in Suid-Afrika aan die gang is. Ons kyk nou na waar Erik Venter tans besig is met sy saakfokus en daarna is dit Willem Mason se beurt. Ontbytsake projekbestuurder Erik Venter wil 'n saakfokus in die vervaardiging en dienslewering sektore van die Wes-Kaap doen. So kontak hom gerus as jy so tipe besigheid het en kom wys ons wat jy doen. Dit word op 17 Augustus uitgesaai.
Nou ja, na verlede week se interessante gesprek oor besighede en besigheidsgeleenthede in Suid-Afrika het ons baie navraag gekry. Kom ek verduidelik wat ons plan is. Die SME-mark, oftewel die klein en medium sakeondernemings in Suid-Afrika se voortbestaan is nie altyd gewaarborg nie. En in die meeste gevalle gaan dit nie oor die intellektuele kennis binne daardie besighede nie, maar rondom eenvoudige finansiële versekerings en besigheid beplanning wat nie in plek is nie. Daarom wil Efficient Wealth saam met ontbytsake inligtingsessies aanbied vir eienaars en sleutelpersoneel van sulke besighede. Die idee is om gebruik te maak van verskeie kundige sprekers op die vakgebied en natuurlik sal Dawie vir ons afsluit met 'n kort politieke en ekonomiese oorsig. Ons gaan heel moontlik ook die onderwerp van kubermisdaad aanspreek wat jou besigheid totaal kan vernietig indien jy nie genoegsame beskerming op die vlak het nie. Daarover wil ons 'n behoeftebepaling maak. Sou jy as besigheidseienaar of sleutelpersoon belangstel om so 'n sessie by te woon, stuur asseblief my e-pos. Boot net, ek stel belang en van watter dorp of stad jy is. Ons beplan om so in Augustus maand met hierdie sessies te begin. Praat met my, dan praat ek met jou. Hou ook ontbytsake se kalender fyn dop vir wanneer ons waar iets gaan aanbied. Renet is ongelukkig siek vandag, maar ons weet ons kykers geniet haar kooksessies baie en ons mis jou ontsettend baie hier dame. So, ons het besluit om 'n gewilde gereg van 'n vorige episode weer vir julle te wys. Sy maak drie verskillende sousse, soos net Renet kan. Net jammer ons gaan dit hier in die ateljee kan proef vandag nie. Ons kyk nou daarna en dan gesels ek met Taryn Lam, ons gas vandag. Seed oil, ideaal vir roerbraai, oondbraai, panbraai en selfs bak. Seed oil, enige dis, enige tyd. Vandag gaan ek julle sommer bederf met drie sousse. So bly by my, want as jy wil weet hoe om die heel beste kaassous te maak, hy gaan kom. Ek gaan bernay sous maak met botter en eier. En maar ek gaan heel eerste begin met 'n druiwepitolie mayonnaise. Nou druiwepitolie, hierdie ene van ons van Seed Oil, is koud gepars en heeltemal ongegeur die natuurlike ene. So, wanneer jy mayonnaise maak, 1 eiergeel en 250 ml olie. Nou glo vir my, dit is hierdie hele botteltjie. En dan is die proses die belangrikste van alles. Ek gaan 'n bietjie, ek het klaar my eiergeel hier in die bakkie en ek gaan suurlemoen deur my vingers drup sodat ek nie die pitte deur my vingers laat glip nie. En dan as daar genoeg suurigheid daarby in is, jy kan asyn ook gebruik. Ek hou van die vars geur van hierdie lemmetjies wat ek gekoop het, nie suurlemoene nie. So, kom ons sit die ander helfte by. Dit is so baie sap nie. Soos ek sê, jy kan asyn ook bysit en jy gaan dit na smaak doen. Ongeveer 1 eetlepel, miskien 2. Doen dit gerus na smaak en as jy wil kan jy ook 'n knippie suiker hierby insit. Party mense hou mos van 'n bietjie van 'n soeter mayonnaise. En as jy nie van hierdie geur van hierdie olie hou nie, moet ook nie jou mayonnaise met net olyfolie doen nie. Hy het 'n te sterk smaak. Maak altyd 'n mengsel van miskien 'n bietjie canola en olyf gemeng. Maar vandag doen ek 'n suiwer druiwepit ene. Nou is die proses die belangrikste. Een druppeltjie. Daai was dalk 2, maar min olie by jou eerste roer. Dan begin jy dit te klits. En dit doen jy 4 maal. 4 keer 'n klein bietjie olie. Sodat die emulsifikasieproses aan die gang kan kom. As jy die olie te vinnig insit, gaan hy nie emulsifiseer nie. Ek beloof vir jou, jy gaan klits tot jou arm styf is. Soos iemand na die dag sê, jy klits tot jou een oog toe gaan en jy alle kleur verloor. En nou jy nog aan klits want as jy nog nie klaar nie. So dit is hierdie. Jy kan dit ook met 'n staafmenger doen, maar ek hou van die ou tydse manier. 4 keer 'n druppeltjie. Klits goed deur. En dan kan jy, en dis wanneer jy eintlik 2 hande wil of iemand by jou wil hê. So nou begin jy die olie in 'n straaltjie bysit. Ons gaan net nog so 'n bietjie. En dan gaan ek hande ruil. Nou kan jy jou olie in 'n straaltjie hier bysit en dan sal jy sien. Dan begin hy te emulsifiseer.
daar is daar wat een mens mal is oor jou werk en vandag is een van hulle. Ek kan nie imagine teenoor wie ek anders sou wou sit as jy nie Tern. Hey. Welkom by Ontbytsak, is jou eerste keer as ek my nie mis het nie. Yes, dit is my eerste keer en ek is so happy om hier te wees. Ja, ons is baie bly dat jy is. So daai was nou 'n video vier woorde van jou Treffer album Mal oor jou. Dit is Mal oor jou wat jou die vrouekunstenaar van die jaar laat wen het. Yes, en die album van die jaar. En album van die jaar. Ek was totally, ja, totally geskok. I think I embarrassed myself want ek het die hele tyd gesê, "Are you serious?" So is ek. Maar hoe is dit dat jy geskok is? Jy's mos nie nuut vir hierdie bedryf nie. Jy's nie nuut vir jou kuns en dat mense van jou hou nie. Ek dink dis nou my 16de jaar in die bedryf. En ek het so groot liefde vir musiek en as ek net dink aan die album I had no expectations like of what it was gonna do. Al wat ek geweet het was dat hierdie nou 'n nog 'n stap was om my passie te vorder. En toe ek die toekenning wen, it was just like I didn't expect it. Ek ken jou van Blackbird se tye af, want dis die laaste keer wat ons 'n verhoog gedeel het jy en yes. Die Gorgeous Girls. So vir my is daar geen twyfel aan jou talent nie, maar wat het jou laat besluit om solo 'n solo loopbaan in te slaan? Ek dink ek was 'n plek in my lewe. Ek wil terug by die acting in die acting bedryf weer gewees het en ek het my agent gaan sien 2 jare terug en ek het haar gesê, "Listen, I really want to get into acting, toe kry ek 'n job in Suid-Ooste." Aha. En dit het net die... En jy was Abigail Antimul, Mark Lothric. Dit was crazy. En die hele, dit het net alles net oop vir my weer gemaak, want vir die laaste 8 jare, ek was net in Blackbird, ek het net gitaar gespeel. So ek het baie gevoel like I wanted to explore more. En ons het, we had such an amazing chapter as a band, en ek wil net geheer het dat alles mooi op 'n hoogtepunt, you know, that it came to a place and then we could fly. Mm. And everyone is flying. En ek is so trots op Tammy en Axine. Yeah. En ek mis hulle verskriklik baie. Want 8 jaar is 'n leeftyd vir ons. Especially if you're traveling on your own. Jy gaan na events toe op jou eie. But you get strong. You get stronger. En ek voel baie trots. Ek voel baie trots op... Hoekom 'n Afrikaanse album? So dit was eintlik op 'n personal level, dit was 'n groot barrier vir my. Ek is van Ocean View in die Kaap en my Afrikaans is Mengels. That's how I grew up. En vir, you know, Mengels. Dis Mengels en vir 'n lang tyd in my lewe was ek het gevoel dat ek nie goed genoeg is nie om just to even go near the language. En my liefde vir musiek is net so groot en Laurika Raag was altyd een van my grootste inspirasies in South African music. En eendag sit ek in die studio met Arnold Kuleski en toe vra ek vir hom, you know, why don't we do something like a Afrikaans album? Maar ons begin met my gunsteling liedjies. En soos op Mal oor jou, ons het Greta Steyn se Ek wil vir jou opgeneem. O ja. Jy is te dierbaar, Blouberg se strand. Oh, wow. En while we were getting in the process, so Johan Oberholzer en Ewald Kuleski en Emil Kramer toe begin hulle skryf vir my. En hierdie is nou ook my eerste keer dat ek nou ander mense se liedjies sing, because normally I'm used to writing my own music. So dit het vir my ook 'n kans gegee om like te sien hoe werk dit as jy nou, you know, you're not thinking English, you're thinking Afrikaans. Ja, dis 'n ander manier van werk. Dit is, maar ek is inspired. Babe, ek is inspired. Ek skryf my eie liedjies nou en ek kan nie wag om my eie South African Afrikaans. Ek wil vir jou sê hierdie Mal oor jou is presies hoe die volk oor jou voel. Ek gaan so klein bietjie later verder met jou gesels. Ons gaan gou so klein bietjie aan met die program. So ons kyk nou na die kalender. Daarna van Davie uit van nog iets vir die kalender. 'N kunsuitstalling in Johannesburg. Alle kaartjies vir In die Bos 2019 in Nelspruit van 26 tot 29 Junie is nou beskikbaar by CompuTicket. 'N Katarak Marathon Golfdag vind plaas op 5 Julie by die Parys Golf & Country Estate. Bespreek by Lizette. Die Bergrivier Winter Karnaval word gehou op 6 Julie in Veldrif. Vir meer besonderhede skakel die nommer op die skerm. Dealsville Primair hou 'n jagpakket kompetisie om fondse in te samel om hulle deure oop te hou. Die sluitingsdatum is 10 Julie. Rig navraag aan Jaco.
Hoërskool Langenhoven nou matriekreünie vir hulle klas van 1976 op 28 September in Pretoria. Die kontakpersoon is Charmaine. En laastens is daar Hoërskool Riebeek Stadse reünie vir hulle klas van 1994 op 17 Augustus in Welkom. Vir meer inlichting skakel Lucy. Die kalender met volledige kontakbesonderhede is ook beskikbaar op ons webwerf. Ek kry wonderlike geleentheid om die wonderlikste mense te ontmoet. Hier is twee van hulle en ons gaan gesels oor 'n kunsuitstalling met naam van Dance with My Father. Dis die kunsuitstallingsnaam. Dis Zelda Overholser, die sy uitstallingsorganiseerder. Goeiemôre en baie welkom. Goeiemôre. En Michelle Loopseer Jager, dis die kunstenaar self. Goeiemôre ook aan jou. Goeiemôre. Lekker om julle twee hier so te hê. Kom ons gesels oor hierdie kunsuitstalling. Zelda, die titel, né, Dance with My Father. Moet wie sê, dit het soort van 'n spesiale klankie vir my. Waar kom dit vandaan? So ek dink daar's baie mense wat bevoorreg is om paas te hê vir Vadersdag môre. So ek dink dat daar ook baie mense is wat nie paas het nie, wat afwesig is in hulle lewe. En in ons koppe het ons baie keer 'n dans wat aangaan oor hoe ons voel oor ons paas en watter rol hulle gespeel het en hoe ons lewe uitwerk met of sonder hulle. En party van ons mis ons paas as ons by die aal afstap en daar's niemand om ons vas te hou nie. En ander mense het daai voorreg om hulle te hê. So kunstenaars het 'n besonderse manier om hulle gevoelens uit te druk en daar's verskillende interpretasies daarvan. Dis 'n uitstalling wat ook daar gestel is om geleentheid te gee aan opkomende kunstenaars, nie waar nie? Ja, absoluut. Ek en my man is baie lief vir kuns, maar soos wat ons deur die gallerye gaan, sien ons baie dikwels dat daar ongelooflike talent is wat nie noodwendig beskikbaar is vir almal nie. En as jy met party van die opkomende kunstenaars praat, het hulle partykeer nie geld om byvoorbeeld 'n canvas te koop om daarop te skilder nie. En in een van ons werke is daar actually iemand wat op karton geskilder het, maar hy het absolute ongelooflike talent. En dan het hulle nie geld partykeer om by die venues uit te kom nie. En hulle weet ook nie hoe om hulle self te ontwikkel en bloot te stel aan gallerije nie. Watter kunstenaars is daar? Ek neem nou natuurlik aan Michelle self dan. Ja, Michelle is daar. Michelle Loopseer Jager. En dan is daar Leonard Belooy. En daar is Kale Mashinangwe en Johannes Mashinangwe wat internationale kunstenaars is. Wat dan ook hulle name koppel aan die opkomende kunstenaars. Dan is daar Richard Chalke, daar is Ivana Engelbrecht, Osani Manyisi en dan ook... Dink so lang. So, kom maar weer. Daar's 'n paar bekende name wat sy genoem het. Twee van Johannes en Colin Masjongjani, seker toch? Hoe help dit opkomende kunstenaars? Vir ons is dit 'n fantastiese geleentheid om ons name aan Johannes en Colin Masjongjani, wat reeds internationale roem gekoppeld te hê. Dis baie moeilik vir opkomende kunstenaars. Verskoon my, ek is Engelssprekend. Emerging artists. Ja, die geleentheid te kry om uit te stel. Ja. Daar's hierdie uitstalling nou, dit klink vir my dit is in haat en ernst. Dit is van die 15de tot die 23ste Junie nie waar nie? En ek het hier so van 10:00 tot 3:00 die middag. Waar is dit presies? By Kyanite Blue. 38B Young Avenue in Houghton. Okay, daar het julle dit, né? Dis die 15de tot die 23ste Junie. Tussen 10:00 en 3:00 by Kyanite Blue, Young Lane 38B in Houghton. Zelda. Wat is dit wat julle wil bereik met hierdie uitstalling? Weet jy, ons wil graag hê mense moet natuurlik koop, want dit sal die kunstenaars help. Maar vir die kunstenaars is dit besonder lekker as iemand net hulle kuns waardeer en daarna kom kyk, kom geniet julle Vadersdag saam met ons. Kom geniet die kuns, want dit is regtig asemrowend. Art in South Africa, especially art from emerging artists in South Africa. Is that I guess it's an unfair kind of question, and I don't know anything about art. But what's the standard like compared to the rest of the world? Do we have good artists? We have fantastic artists. If you have a look at media, social media, and you see the South African artists compared to international artists, you can see that we're on a par with the international artists. Oh. It's just getting our artists out there, and people like Zelna, who we are very grateful. I'd like to say. On behalf of the artists that are exhibiting at Kyanite Blue, I'd like to say thank you very much to Zelna and her husband for giving us this wonderful opportunity to exhibit and show our art. Dankie dat julle twee vanoggend by ons het. Raai, kom maak dat Zelna Overholser, uitstallingsorganiseerder, Michelle Loopseer Jager, sy is 'n kunstenaar self. En ek kan vir julle nou sê, ne, ek luister na die titel van hierdie kunsuitstalling, Dance with My Father.
Ek het twee klein dogtertjies by die huis, ek en nou moet hulle twee dans. Ons kyk nou na Clover Mama Afrika se kursus vir die mamas wat aangebied is by Centurion Academy en dans vind Leon is by Stel van Staden uit waar sy haar volgende sake fokus gaan doen. Met Clever Mama Afrika wil ons regtig ons mamas help om self instandhoudend te wees. En vandag is ons hier met 'n kookkursus, 'n gevorderde kookkursus vir Clever Mama Afrikas wat groot onthale doen en wat graag Indiese kookkuns doen. So die hele fokus vandag is om hulle te leer nuwe geregte te leer en om te wys wat 'n mens kan doen met Indiese kos en dit is die kursus wat hulle en die inligting wat hulle eintlik saamneem na hulle woonplekke toe en dan gaan hulle daar oefen en vir hulle gaste voorberei en voorsit. I'm very proud of being part of the Clover Mama Africa project. I was introduced to this project through Professor Elaine Flock. We are truly blessed to be part of the fact that we can educate the ladies with proper cooking, especially the curries, that they can go back out and train the rest of their community. But the fact that they are learning and they're able to use it and recoup their profits with them is the best thing that we could give them, and they are able to come back and give us the best feedback and show us what they've been doing. Ek is trots om te sê dat ek het myself so bemagtig met hierdie kursus dat ek hierdie Indiese geregte oral in my gemeenskap adverteer by enige event wat ons het, bemagtig ek hierdie geregte en dit is so lekker om te weet dat iets wat jy geleer het, kan jy aan jou gemeenskap wys en ek dink elke een wat in Montetjie wie is weet dat Sela maak die beste biryanis en oral deur sal mense altyd vir my sê Sela, wil jy nie vir ons biryanis maak of Rogan Josh nie en alles te danke aan ons professor Elaine Flock Clover Mama Afrika en ons wonderlike twee onderwysers Leonie en Anusha. Dit is lekker om te weet dat nie net het ek myself bemagtig nie, maar ook bemagtig ek my gemeenskap, die mense wat onder my werk en ons vat ons decor en catering na die volgende vlak om regtig waar alles wat ek by hierdie kursusse leer in te ploeg en vir mense te wys dat daar's iets anders as die gewone kosse wat ons in ons huise geleer is, soos in die Rogan Josh, die butter chicken, lekker biryani en al die verskillende speserye wat ons geleer het om te maak. So dis 'n wonderlike voorreg om hierdie geregte my eie te kon maak en ook aan my gemeenskap te wys. I'm Clover Mama Africa for 3 years. I'm proud to be a Clover Mama Africa. Happy to be at the training course for cooking, and since I've come to the training, I do a quality cooking. The training that I've got from the cooking course, I went back to my community and I train my people who's helping, and we made a lot out of the training. Last week we had 600 people that we cook for, and they were happy with our food. I am self-sustainable. Ek vra nie meer nie. Ek gaan na mense se deure toe. Ek doen die ding want ek is geleer om dit te doen. Die hande wat die Here vir my gegee het, gebruik ek. Prof Elaine Flock het my geleer, mama, gaan staan by die see en vat die first aid en vat dit terug na jou gemeenskap toe. Dit is so goed om 'n moeder te wees wat self staan en self besigheid het. Ek kan nie my oor toe hou nie. Ek bly smile want ek is self sustainable. It's a wake up call. Nimmelike Estelle van Staden is hier by my, een van ons ontbytsake projekbestuurders. Goeiemôre. Môre Leon. So in watter area is jou volgende fokus en dan sommer wanneer gaan hierdie program uitgesaai word? Ek gaan die area van Rodepoort doen, Florida,
Laser Park al die pad tot by Cosmos City en hy word uitgesaai die 24ste Augustus. Ag, fantasties. En hoeveel geleenthede is beskikbaar vir hierdie? Daar is net 2 plekke vir onderhoude, 4 minuut onderhoude en dan is daar so 12 minute beskikbaar vir bemarking. So dit beteken jy moet nogal jy moet spring, nee. Ja. As jy 'n maatskappy is en jy wil deel hiervan wees, wat doen jy? Hulle bel my maar, kontak my en dan kom maak ek 'n afspraakie. Ons kom maak 'n draai, teken 'n kontrak, ons stuur dan vir hulle produksie inligting vorm. Hulle voltooi hom dan volgens die terugvoer wat ons kry, skryf ons 'n teks. Mm-hmm. Ons doen dan die filmwerk by hulle en ons saai dit vir hulle op ontbytsake uit. Ons doen basies alles vir alles, wonderlik. alles. Vat hulle hand. Die dankie dat jy was volgens die stel. As jy besigheid in Roodepoort en omgewing het, kontak vir u stel baie gou. Nou, dis nou eers flieksyd en dan is het boekfokus. Waar slaap jy vanaand? Ons sal verseker dis iewers lekker, want lekkerslaap.co.za het duisende lekker plekke. Jy kan chop chop kyk op jou foon of rekenaar, dis net kyk, klik en sien daar. So al reis jy vir besigheid of saam met jou gesin, by Lekkerslaap is waar jou vakansie begin. Met al die groot kanonne wat tans wys soos Men in Black International, Rocketman en die pragtige A Dog's Journey, vra kunstliefhebbers, hoe kan, wat is daar vir ons? Wel, Ralph Fiennes is die regisseur van 'n nuwe kunsrolprent oor die balletdanser Rudolf Nureyev, The White Crow, spesifiek toe hy na die Wes toe oorgestap het. Dit sal jou honger na kunservaring stil, moontlik met 'n lekker cappuccino in die hand. Rudolf Nureyev het van kleins af nes Elton John en Rocketman geweet hy gaan uniek wees. Daarom het hy dikwels vyande gemaak, ook met sy ego wat so groot soos 'n klein planeet was. Toe hy toegelaat is om in Parys te dans, het hy om asiel gevra. Die toneel op die Parysse lughawe waar die drama afgespeel het, is intens en sinietergend. Die balletdanser Oleg Ivenko dans briljant, maar sy spel is bietjie te teruggetrokke vir die flamboyante Nureyev. Maar as kunstfliek is The White Crow die ware Jakob. Dit wys ook in geselekteerde New Metro VIP teaters met uitskop sitplekke. Ons ervaar daagliks so baie spanning en misdaad. Hoekom nog fliek toe gaan om betaal te word om geterroriseer te word? Mense beweer dis juis 'n manier om spanning te verwerk, om te kyk hoe dit met ander mense gebeur, maar jy's veilig vir die oomblik. Interessante teorie wat van toepassing is op Brightburn. Dis 'n wetenskapfiksie wat jou nekhare sal kielie. Brightburn is 'n variasie op Rosemary's Baby en 'n donker ET met so 'n snapsie alien ingegooi vir die fik. 'n Kinderlose egpaar ontdek 'n baba wat vanuit die ruimte in 'n ruimtetuig geval het. Hulle maak hom groot asof hy 'n gewone mens is, maar wat gebeur wanneer sy buiteruimtelike maniere inskop? Brightburn is vreesaanjaend en griezelrig. Die storie van 'n alien wat die planeet wil oorneem, is egter al dikwels vertel. Hierdie is net 'n variasie. Brightburn vir mense wat die naweek wil gil en gril. Jy kan hierdie resensies ook op ontbytsake se webtuiste lees of op Facebook by Leon at the Movies. Volgende week praat ek oor Men in Black International en Toy Story 4. Sien jou by die flieks. Welkom by Lees en Geniet. Ek het vandag hierdie pragtige boek Forgotten Tracks and Trails of the Escarpment and the Lowveld geskryf deur Gerard Harhof. Hierdie baie mooi koffietafelboek is goed nagevors uit argiefbronne en historiese literatuur en vertel van die storie van al vergete paaie van Mpumalanga, as ook die oorsprong van ontwikkelings van vele dorpe in daardie omgewing tydens die 19de eeu. Die boek is ook opgeneem in die Brentes Library of Africana en is baie akkurate gids oor die geskiedenis van hierdie baie mooi deel van ons land. Toegelig met pragtige foto's en die deel wat ek veral van gehou het, is daai ou geskiedenis, die vooraf geskiedenis. En dis 'n hele klompie foto's en uitstallings hier en ek moet vir jou sê. Dit is jou tyd, nê?
Sies man, my lelik laat lachen. Laat ek aangaan. Ek het vandag hierdie boek om tot verhaal te kom deur Lizette Rabe. Deur elke dag te skryf, kan jy verhalend tot verhaal kom en probeer sin maak met sinne wat nie wil sin maak nie. Dit is skryftherapie en dis waarmee hierdie boek jou wil help om deur jou gebrokenheid jouself te vind. Skryftherapie is 'n bewese manier om deur verlies en trauma te werk, ongeag die aard of omvang daarvan, selfs al dink jy jy kan nie skryf nie. Dis die eerste boek in Afrikaans oor skryftherapie en Rabe, 'n bekende in die media, skryf vir die eerste keer hier in boekformaat oor die selfdood van haar seun, waaroor daar al wyd berig is. En my boek vandag is vir kinders, My Storiekus deur Leon Rousseau. Nou ontdek 'n wonderwêreld van sprookies, fabels, veeverhale en dierestories in hierdie skatkis van 21 geliefde verhale vir kinders. Hierdie bundel is ideaal vir voorlees of vir kinders wat self lees, van klassieke sprookies soos Aspoestertjie tot volksverhale soos Die Gulsige Seekoe, daar het hulle weer vir Dawie, die wat vermaak met herhaling, ritme en rym tot fabels soos Die Leeu en die Muis wat morele kwessies aanraak. Hier is regtig iets vir elkeen. Lientjie Lutse toe, ek gaan nou geklap word. Sit toweragtige illustrasies beeld elke verhaal kleurvol en verbeeldingryk uit. Dis 'n kosbare versameling wat vir jare se storieplesier sal sorg. Hy wil nie lank leef nie, sorry daar. Dit is net so 'n back-end. Ons kyk nou wat Pieter de Waal, nog een van die projekbestuurders, tans besig is. En daarna is hy weer alweer nadat ek hierdie ook uitgesort. Ontbytsake projekbestuurder Pieter de Waal beplan 'n sakefokus in die ooste van Pretoria. So as jy besigheid in daai omgewing het, bel vir Pieter en kom wys ons wat jy doen. Dis uitstekende blootstelling vir jou onderneming en dit word op 10 Augustus uitgesaai. Ontbytsake kan jou help met bekostigbare televisieblootstelling vir jou besigheid. Ons doen alles, van produksie tot uitsending. Kontak ons vir 'n kwotasie en al die besonderhede. Weer wen alweer tyd en eerste die wenners van verlede week. Ons het 3 van daardie heerlike seed oil geskenkpakke weggegee en elkeen wat so op een gaan kry is Elmien van Vuren van Roodepoort, Piet Lombard van Klerksdorp en Helen Hubert van Bobbejaansberg. Baie geluk en julle moet lekker kook, dis Johannesburg hoor. Ek kom so agter. En vandag gee ons 5 van Taryn Lambert vandag by ons kuier se niets te serieus mal oor jou weg. Om in te skryf SMS jou naam, adres en die woorde Taryn Lamb na 34084. Die sluitingsdatum is donderdag 20 Junie en jy wil beslis vir hierdie ene inskryf. Sien jy leer hy mannetjie daar so 'n kreun op die vloer. Okay, nee, hy moet nou 'n ander karring met my. Ons kyk gou waar Ingrid Bradfield tans doenig is met haar sake fokus en dan is dit tyd vir Kuberklets. Ontbytsake projekbestuurder Ingrid Bradfield wil 'n sakefokus in die Oos-Kaapse dorpe, Graafreinet, Kraddock en Middelburg doen. So as jy besigheid daar het en wil deelneem, skakel vir Ingrid. Dis uitstekende televisieblootstelling en word op 3 Augustus uitgesaai. Ontbytsake het ons eie Facebookblad waar ons in kontak bly met ons kykers en gereeld allerlei nuus oor ons aanbieders deel. Gaan like gerus ons blad en gesels saam. Goed het jou les geleer. Tyd vir Kuberklets en ons kyk wat die week op ons Facebookblad aan die gang is. En verlede week was Saterdag verlede Saterdag was dit Dr. Teens Eelof wat by ons gekuier het en hy het beslis nogal 'n indruk gemaak. Jean van Rensburg, hy skryf, ek het planne om die land te verlaat, so maar net heeltemal laat staan na hierdie spesifieke program. Baie bly ons kan sulke insigte kry, weet net nie wie is die regering wat daarna moet luister nie, want hulle verstaan natuurlik niks nie, wat veel wat gesê word nie, dink ek. Maar dis inderdaad so. Ja. Dit is positiewe mense soos dokter Eelof. Teens, wat verlede week dokter ons gekeer het. Daar was natuurlik baie ander boodskappe. Ek hoor wat sê Cardio Els. Ek sit toe Saterdagoggend en kyk na die program en ek besef net weer watter ongelooflike mense in hierdie mooi land van ons woon. Begaafde mense met 'n visie. As daar een ding is wat ek so hard voor wens en bid, is dat die mense wat nie weet nie, wat nie verstaan nie, wat die droom het vir ons land, sal gaan aanklop by die mense wat weet. En ek dink dis nou seker jy, want ek
Nee. Enige wat ek weet is dat ek weet nie veel nie. Daar hoor is ek seker. Die teken van wysheid, nee. En laastens, dit is, ja, dankie hoor. En dat jy het geleer, sien. En laastens is dit altyd vir ons, lekker om julle boodskappe uit ons bierbrand Namibia ook te kry. En baie dankie aan Diane Botmey vir haar baie mooi boodskap. Sy sê kort en krachtig, môre julle van Namibia swak op munt. Dis lekker om na julle te luister. En dis lekker om van julle te hoor. Hierna gesels Eloise met die mense van CSN. Gaan kyk op ontbytsake se webwerf vir al ons weeklikse insetsels, soos die kalender, lees en geniet, landbousake, fliektyd en natuurlik Renet se smullekker resepte. CSN doen weg met vet. CSN se produkte is wetenskaplik getoets met die resultate gepubliseer in 'n mediese joernaal. CSN help met die omswaai van diabetes en om vinnig en veilig gewig te verloor. Ons produkte is 100% natuurlik en maklik om te gebruik. CSN, die wêreldleier in gewigsverlies en diabetes. Baie met ek vir Christo Strydom en Melinda van Rooyenski se natuurlike CSN kliënt en Christo is CSN. Ek So Christo, jy kon vertel vir ons Melinda van hoe jy 3 jaar terug 20 kilos verloor het en nog steeds af om, maar ek begin met jou Christo. Lekker om jou weer te hê. Dankie. So, wat maak julle program so maklik dat mense gewig suksesvol verloor en dit afhou? Eloise, ons is enigste van sy soort. Nooit honger. Jy hoef nie honger te wees nie en jy hoef nie oefening te doen nie. Jy kan onthou in die verlede uit hoeveel mense wat in beddens vasgekluister was, wat in rolstoele is. Ons het hulle maar gemaak, mense voor operasies wat 'n noodkreet het om vinnig gewig te verlies voor hulle narkose kon kry. Dit is een hengse sukses. Ja. Dan die ander ding, leer die program jou om jou lewenstyl te handhaaf nadat jy die drastiese gewigverlies gedoen het. En 'n ou lewe maar net lae koolhidraat en lae vet. Ek meen dis wat ons bewys het. En dan ons het die ou detoxie wat al die foutjies weer kan regmaak. Ja. Jy weet hoe vinnig. Ja. Melinda, so was dit veel moeilik om die aanpassings te maak in jou gewoonlik daaglikse roetine om by die CSN program te kom? Weet jy, met die ondersteuning toe ek begin het met CSN daai jare was amazing. So by die huis was dit nie vir my moeilik nie want ek kon die resultate sien en jy word glad nie honger nie. So jy het nou hierdie gewig al vir 3 jaar lank afgehou. Hoe het dit jou dag tot dag lewe verander en aangepas? Weet jy, dit het baie verander. Toe word ek 'n agent vir CSN. So dit was vir my makliker om die resultate te sien en die mense te motiveer. Ja. So Christo, sy is nou soos sy sê 'n agent en Melinda is een van jou top agente. Is dit vir jou belangrik dat jou agente self suksesvol gewig verloor met CSN? En hoekom? As jy mos nou 'n wêreldleier produk het, dan moet jy dit in leiers se hande plaas. Dis hulle wat die mense moet help en hulle vet moet elimineer en hulle gesondheid moet omswaai. Nou, waar is 'n beter voorbeeld as iemand soos Melinda, 20 kilo's af in 'n rekord tyd. En dit kan ek nou vir jou sê, ek dink ons het 'n fout hier. So dis nie 3 jaar nie, dis 4 jaar. Ja, is 4 jaar. Sjoe. Nou met sulke mense, ag, genees ek die wêreld. Absoluut. So Christo noem in 'n rekord tyd. Hoe lank het jy gevat? Was net so by die 3 maande. Genigtig. En jy natuurlik gesukkel voor dan om O ja, nee, baie gesukkel, ja. Soos wat ons almal maar almal doen. So vertel ons watse ondersteuning bied jy aan CSN? Weet jy, ons agente is daar om persoonlik met ons kliënte ons weeg en meet gratis. Ons stuur resepte uit. En dis lekker as kliënte verloor vir elke kilogram wat hulle verloor om vir hulle te sê well done. En wie beter as ek wat self daardeur was om hulle te ondersteun. Christus, nou as mense nou deur die detox fase is en gewig verloor het, bly hulle dan heeltyd op die program of gaan hulle weer terug na hulle normale leefstyl toe? Nee, dit is reeds wat hierdie program vir hulle leer. En soos ek sê, as jy die foute gemaak het, maak jy om dadelik weer reg met dag 1 van die detox. Dit is skielik, jy moet net op die skaal bly en leef. Maar hierdie program leer jou om la vet en la koolhidraat. En dit is, jy kan eet soveel as jy wil, wanneer jy wil. Wat maak dit beter? Watter dieet is daar wat jy, of 'n eetprogram, ek noem dit nie 'n dieet nie. Ja. Wat dit kan sê en wat dit kan doen. Eet soveel as jy wil. En hoekom sal jy mense aanbeveel om CSN te probeer? Weet jy, dis 'n gesonde leefstyl. En mens pas aan en met ons besige bedryf en ons wêreld daar buite, is dit maklik. Dis regtig 'n maklike eetplan.
Ja, wel, dit is een groot pluspunt. Het is altijd lekker om jullie te baie lekker om van jou succes te horen. Ik denk dat is altijd een wonderlijke ding voor mensen bij huis. Om te weten iemand wat oorkant hulle sit en dat hulle help, weet waarvan hulle praat specifiek. Dank je dat jy was. Succes en ik hoop jou uit 20 nog verder af. Dank je. En sterkte voor jou verder met CSN en al die kampen en detoxen wat jullie doen. Lekker. Baie dank je. So, ons kyk nou weer naar CSN. CSN doen weg met vet. CSN se produkte is wetenskaplik getoets met die resultate gepubliseer in 'n mediese joernaal. CSN help met die omswaai van diabetes en om vinnig en veilig gewig te verloor. Ons produkte is 100% natuurlik en maklik om te gebruik. CSN, die wêreldleier in gewigsverlies en diabetes. Power of Oxygen was een paar weken geleden op ontbijtsake en hierdie is een herinnering aan die geleenthede wat hulle bied. Saam met Power of Oxygen kan jy een productieve bezigheid begin wat gezondheid en welstand producten verskaf. Nou, hulle unieke producten en toestellen word vervaardig door middel van die beste technologie om hyperbarische sierstof aan jou of jou cliënten te verskaf. Dit wat voorheen slechts bij hospitalen en dokters beschikbaar was, kan jy nou aankoop en in die gerief van jou eie huis gebruik of vir jou besigheid. Vir meer inligting stuur die woord suurstof na 33960 of besoek hulle webtuiste by powerofo2.com. Ons kyk nou verder na Renet, hoe sy sause maak uit die vorige episode, want sy is siek vandag en sy is nie hier nie. First Choice melk is beskikbaar in volroom, 2% laafvet en afgeroomde melk. Dit smaak voortreffelijk en kom in 1 liter en 1,5 liter houers. Nou vir die Bernays saus, die heel beste saus eintlik by 'n steak, soos 'n filet, beesfilet wat nie te veel smaak het nie. Hierdie ding is heerlik. Jy maak verhelderde botter. Nou, ek het heerlike First Choice botter gebruik. Die boonste laagjes hier het gesmelt het. Jy kan dit sommer in die microgolf oond smelt. Skep jy af, versigtig. Dit is die soutlaag. Ek het nou so my vinger lek, dan proe ek die sout. En dan gooi jy so versigtig as moontlik die helder botter oor in 'n ander houertjie. En hier onder is die melkerige gedeelte. So jy het nou die olie van die melkerigheid van die botter geskei. Hou dit een kant, ons gaan dit nie gebruik nie. Dan begin jy met 3 eiergele en dan het ek asyn afgekook met 'n bietjie ui en dragon. Dit is nou die kenmerkende geur van hierdie Bernays saus. Sit dit daarby. En dan kan jy begin het klits. En jou olie stadig by. En dan net oor hierdie kastrolletjie met warm water. Stadig sal die eier geel gaar word. Dis nou 3 eiergele by so 'n derde van die botter. En dan maak ons heerlike Bernays. Net toe gaan ek die vis lekker bruin braai in botter. En dan gaan ons die 3 saus, ek gaan nog kaassaus ook maak. Maar ek moet nog eers aangaan met hierdie harde werk. Miele bring jy nog meer plesier en gerief met sy 2 nuwe CM7 koffiemasjiene wat tot 16 types koffie en 4 soorte tee voorsien. 'N verskeidenheid van warm drankies met die druk van 'n knoppie. Dit is maklik om te gebruik, skoon te hou en te programmeer. Higienies en volkome verstelbaar volgens individuele smaak. Vir 'n voller aroma, wyer keuse, beter smaak en groter koffie en tee plesier. Miele CM7 koffiemasjiene. Ek wil beslis nooit geheue verlies hê dat ek ooit vir jou gesien sing het of optree het, nee, so so bitter mooi. Ek love dit. Dit was ons die laaste song wat ek opgeneem het vir die album. En die eerste keer toe ek dit hoor, it was like I need this song in my life. Dis net it's beautiful. Dit is en dit vat 'n seer onderwerp en vertel dit mooi. Ja, van niemand wil deur daai. Niemand wil deur dit gaan nie en ek dink dis hoekom that's why I love that man. Ek was deur baie goed in my lewe en it's lekker to sing a song and pour in your experiences through what you do. Doen jy dit? As jy skryf, 100%. Vat jy jou lewe en jy moet bloot vir mense. Jy moet, otherwise you just go crazy. It's such a good, it's a therapy. En as ek feedback kry van mense om te hoor dat
die songs vir hulle ook iets beteken, dan voel ek, okay, cool, we're not alone in this world. So, die wat vir jou, miskien een van jou, I don't know, grootste, zwaarste dinge is in jou leven, kan ook die grootste ding in jou leven wees wat vir jou sterk maak en uniek maak. Absoluut. So nou, jy het genoem, jy hou van acteer wees en jy was in Anti-Mulde musical, et cetera, et cetera, op Suidooster. Maar jy stand ook aanbieder op Maak My Famous Doe, met Ivo. Die is crazy. Kan ek net vir jou sê, dis nou my eerste beurt dat ek nou aanbieder is. Op TV bedoel. Yes. Ja. En Imo, what a dream it is to work with Imo. Ach man, jy was een deel van sy 30 jaar muziekviering ook. Ja, jy, ek was. Jy is een oude vriend van Imo. Kom maak om het ons, eerste keer. Ons gaan terug voor 16 jaar, maar to work on a level like this. Ja. Jessie, hy is so talentvol. I always knew that he was talented. But to work with him like this in. Net, weet je wat my wonderlik is dat hy 'n platform gee die heeltyd vir ander ook. Imo is nie een van die lig alles net vir homself aan en dis baie min mense sien van hom. En dit is like it's the most beautiful and special thing about Maak My Famous. Om deel te wees van 'n program wat mense my lewe die deelnemers so sien jy, changing everybody's life. Sien jy ietsie wat hulle doen en dink jy, hoe ek gaan dit gebruik in my shows? Oh, dit is my sê ek sit met my notas. Ek maak notas die hele tyd, want die finaliste, hulle is so onbewus van hoe goed hulle is. Hulle, they don't know what they have to give. And it's so refreshing to see that, want vir ons in die bedrijf, I mean, we get into a rhythm and it's very rare that you see things that are so special. And people that have fire, you know? En mense wat honger is om a difference te maak met hulle kuns en mense wat droom. Ach, so. Tannen, ek wil vir jou dankie sê dat ek met jou kon gesels. Het was bitter kort, maar ek sien so uit na die rest van jou loopbaan. Het was altyd so lekker om saam met jou verhoog te deel. En om nou die sukses van jou album te sien, is vir my so 'n riem onder die hart, kos jy verdien dit oor en oor en oor en oor. Dankie. En mag jy nog meer kom, want ek is mal oor jou en ek wens dat die hele land mal. Jy maak my emosioneel. Baie dankie vir jou. Baie dankie vir ons chat. Ek los jou in Davies bekwame hande. Jy gaat lekker pret het met hom. Hierna begin Leon met vandag se sake fokus. Benodig jy finansiering om jou besigheid te laat groei? Ons kan jou ondersteun met tot 1.5 miljoen rand in slegs 72 uur. Pollen Finance, ons maak deure oop vir jou besigheid. Welkom by die Sakefokus. Nou vandag kyk ons na 'n paar besighede in die motorbedryf, 'n belangrike sektor in Suid-Afrika, want daar is oor die 12 miljoen motors in ons land geregistreer. Daarom is besighede wat 'n mens help om jou motor in stand en veilig op die pad te hou natuurlik uiters noodsaaklik. Ons kyk nou na twee sulke besighede, onder andere Bosch en Renew My Car. Daarna gesels Davie met Henk van der Walt en Vinay Majatan oor 'n nuwe vennootskap tussen hulle. Car Service en Renew My Car South Africa voorsien 'n een-stopdiens om motors te herstel en weer splinternuut te laat lyk. Met die innoverende diens word alles onder een dak gedoen en meestal in een dag voltooi. Bosch Car Service beskik oor 'n professionele werkswinkelnetwerk waar diagnostiese toetse uitgevoer word en voorsiening, instandhouding en diens verrig word. Bosch word al vir 3 opeenvolgende jare, 2017 tot 2019, onder die wêreld se top 10 mees betroubare maatskappye gereken.
Renew My Car verrig herstelwerk om die skade van kleiner stampe te herstel en maak duike, skrape en krapmerke reg sodat jou motor weer nuut lyk. Die uitstekende reëling spaar jou tyd en geld en bied gerief omdat jy nie met paneelkloppers hoef te sukkel nie. Terwyl skrape en tuike verwyder word, word jou motor deur 'n deelnemende Bosch werkswinkel gediens, alles op dieselfde plek. Ek gesels met Wenaye Ramjetin, hy is van Bosch en Henk van der Walt, hy is van Renew My Car. Goeiemôre meneere. Morning, Davie. Hallo Henk, let me start with you. Since we last had Renew My Car on the program, your mobile scratch and dent business has gone from strength to strength. Why this partnership with Bosch Car Service? Yeah, good morning, Davie, and thank you for having us on the program. Look, Bosch is a phenomenal brand worldwide, recognized and respected worldwide. And for us, it was the perfect commercial partner to choose to supplement and complement our scratch and dent repair business here. So in addition to that, it now gives our clients a choice. They can choose the convenience of a mobile Renew My Car scratch and dent vehicle going to them, or they can have scratch and dents and everything else that a car needs done at a participating workshop near them. Wenaye, with the manufacturer's service offering, why would the motorist choose Bosch Car Service? Well, thanks, Davie. Up to 80% of vehicle technology known to us today has been developed by Bosch. Bosch being an international brand, we have the widest range of aftermarket offerings to the motorist, whereby Bosch supplies quality automotive parts, we have the latest Bosch diagnostic equipment, as well as we offer the latest technical training to our network. But also, with that said, Davi, not every workshop out there qualifies to become a Bosch Car Service. Okay. We choose cream of the crop that meets our criteria that will qualify to become a Bosch Car Service. Our workshops, in a nutshell, stands for quality automotive parts, fair pricing, and a high level of technical competence. Our service, customer care, sorry, is just as important to us as when we choose our technicians to work on the motorist vehicle. If you have time, I would like to come back on that. Yes. Let's just next question to you, Henk, if you don't mind. What is next for Renew My Car? Davi, I think it's now commonly accepted that the electric vehicle is so successful because it requires so much less maintenance than the internal combustion engine. And unfortunately, that spells some pain and trouble times for the conventional workshop service industry in years ahead. But a dealership or a motor vehicle a workshop like Wenaye's that plug in a Renew My Car scratch and dent repair business into their existing business stand to not only gain some additional revenue, but also a whole new generation of customers through their doors. Which is a great relief to know that option is available to supplement revenue that may come under pressure in the future. So for industry partners that's interested in this concept, they can approach us through our website, renewmycar.com, and they can just look for the logo of this program and find out more about this concept that Bosch and us have developed together. Renew My Car is an exclusive partner to Bosch Service Network. Can you elaborate on strategic partnerships? Yes, that is correct. Our strategic partners are at the Bosch Car Service is to actually add value to the motors coming into our workshops by offering an end-to-end service and convenience for the customer. The strategic partnership with Renew My Car, while your vehicle is being serviced at the Bosch Car Service, we can now offer the removal of small scratch and dents, adding value to the customer's additional value, and peace of mind. Just a quick one. Technology, how quickly is that changing? Can you see that? We can see it on a daily basis. Technology is changing at a rapid rate, and this is where we're at the forefront to make sure that we provide the service that the motorist is looking for. Very interesting. Wenaye Ramjetin, thank you very much for coming. You are from Bosch. And Henk van der Walt van Renew My Car. Baie dankie dat jy ook vanoggend by ons het raak gemaak. Nou, ons kyk nou na nog 'n Bosch Car Service Center. Bosch Car Service in Hatfield, Pretoria is deel van 'n landwyse netwerk Bosch dienssentrums met meer as 148 professionele werkswinkels regdeur Suid-Afrika.
Bosch is wereldbekend voor uitstekende vakmanskap, gehalte producten en vriendelijke dienst. Hulle maak seker dat elke klant die werkswinkel verlaat in die wete dat hul voertuig die hoogste kaliber diens ondergaan het. Bosch se deskundige technici specialiseer in die professionele herstel, voorziening en instandhouding van alle fabrikate en modelle voertuie. Hulle span gevorderde diagnostische toerusting in vir foutspeuring en monteer echte Bosch onderdele wat standaard met 12 maanden waarborg kom. Elke Bosch dienstcentrum is goed toegerus vir vinnige en doeltreffende aandag aan batterijen, banden en wielbalancering, as ook vir foutspeuring op een voertuigse elektrische stelsel en die herstel daarvan. Bosch staan verder bekend as deskundiges in die diagnose en herstel van stuurwiel, vering en koppelaarprobleme, engine oorverhitting, brandstof, olie en waterlekkasies en selfs vir die uitskakeling van geraas in bijvoorbeeld die evenaar of radkas. Bosch dienstcentrum se nagaan en instandhouding van remme verseker volkome gemoedsrus. Bosch biedt sy eie eksklusieve Bosch Car Assist 24-uur padnoodbystanddienst. Klanten wat R2500 of meer aan het dienst bestee, ontvang gratis lidmaatskap vir 'n jaar. Voordele behels onder meer 'n insleepdienst. Mense kom na die Bosch service toe, want dit is 'n familiegedrewe besigheid. Ons het familie wat hierso diens, ons diens van pa se X5 tot sissie se klein Golfie. Alle voertuie, se parte en se dienste word gewaarborg deur ons wêreldklas tegnikuste. Bosch tegnikuste is opgeleid door Bosch en die opleiding gaan gedurig aan. Bosch is ook een groot deel van die stelsels wat in die voertuig is. Van die Chinese markt tot en met alle Europese markten gebruik die Bosch stelsels. Dit maakt het dan baie beter vir die voertuig om in te komen bij die mensen wat die stelsels ken. En dis ook om Bosch vir jy sal werk. 40 dieseldienstcentrums dwars deur die land voorsien professionele en bekostigbare dieselherstelwerk en dienste. Die dieselcentrums gebruik ook die jongste diagnostiese sagteware, brandstofinspuittoets en kalibrasietoerusting om dieselinspuitpompe te diens, hermonteer en op te knap ooreenkomstig die hoogste standaarde. Bosch Car Service beskik oor 'n bewese reputasie vir staatmaker vakmanskap, snelle en doeltreffende dienslewering, betroubare kwotasies en mededingende pryse. Baie dankie aan al die besighede wat deelgeneem het aan die Sakefokus. Nou ja, hulle laat die wiele rol in Suid-Afrika en ons is regtig dankbaar. Ek herinner net dat Ingrid Bradfield tans besig is met die Sakefokus in Graaf Reinet, Kraddock en Middelburg. So as jy 'n besigheid daar het, skakel vir Ingrid en neem deel. Nou oor na Davi en Taryn. Benodig jy finansiering om jou besigheid te laat groei? Ons kan jou ondersteun met tot R1.5 miljoen in slegs 72 uur. Pollen Finance, ons maak deure oop vir jou besigheid. Waar slaap jy vanaand? Ons haal die kopkrap uit daardie vraag. Lekker slaap in co.za het duisende lekker plekke, van punt A tot punt B en selfs iewers langs die see. So maak nie saak waar in Suid-Afrika jy moet gaan nie. Lekker slaap sal verseker dat jy nooit voor dooiemans deur staan nie. Die golwe weet waar breek die brande is, hulle dink hulle is vry. Die wolke wintel in die hemel maar, op die winde moet hulle rij. Is vroeg in die dag, op Blouwbergse strand, die wind gaan nog waai. Die son gaan nog brand, maar is koel na die lang nag. En ons groet die dag. Goeiemôre my sonskyn, goeiemôre my kind. Kom ons draf langs die strand, kom ons ry op die wind. Die son sal ons groei, die strale sal brand.
is vroeg in die dag. Op Blouwberg se strand. Wow! Yeah. Wow! Nou, kan jullie dit geloven? Kan jullie Terren Lam en ou Kyfie, dit is die heel eerste keer, laat hulle saam die wapens opneem. En kyk net hoe, klik net hoe ongelooflik, jy het 'n baie mooi stem. Dis baie dankie. Baie dankie. Ek dink jy moet vir ons twee uitnooi vir 'n braai by jou huis. Ek dink so. Ek dink ons bly net om die draai, het my nog nooit genooi nie. Dis nogal awkward eintlik nou. Serieus. Het jy 'n pragtige stem? Nee, kyk, sy fair hier. Gaan jy miskien 'n soort van bietjie nader om te kyk of jy iets kan. Miskien moet ons iets doen. Nee. Nou praai jy. Ek laat ek jou iets vra. Ja. As jy na haar stem luister, wat haar stem by watter tipe musiek dink jy met haar stem die beste werk? Want hier het vir my perfek. Ja, maar jy sien dit, ek dink dit is die ongelooflike ding van goeie sangers soos Terren Lamb is dat hulle kan enigiets sing. Ek dink daar is baie ouens wat net 'n sekere styl kan sing, maar ek dink jy en jy is baie sweet. Jy weet jy kan enige ding sing. Waarvan hou jy? wat is daai tipe musiek wat vir jou werk? Blouwberg soos wat jy nou gesing het. Yes. Baie mooi. En ek kan sien as ek so kyk hoe jy dit sing, jy geniet dit verskriklik baie. Maar wat is daai is die woord genre? Ja. Die genre is 'n groot woord, né? So ek hou van old school, soos bands soos Air Supply. Ek gaan jou nou daaroor vra. Ja, Bread, Chicago, Elton John, Sonja Herold, Laurie Karaug, Adele. Ek hou van singer-songwriters. Ja. Dis vir my baie cool. En die tipe van musiek wat jy speel, soort van pas ook daarin, wat jy skryf, pas ook daarin. Ja. Ek speel alles. En as ek die geleentheid kry om vir ander mense te skryf, dan gee dit vir my ook 'n kans om net aan 'n broad spectrum te skryf. Ek doen country. Ek weet baie dankie. Jy moet nou net hier bly, moenie weg gaan nie, maar ons het nou genoeg van jou gehad. Okay, gaan jy nou maar weg? Ek bietjie Leon wat verder gesit. Nee, dankie aan jou Leon. Dit was regtig pragtig. Dankie daarvoor. Dankie. Leon, dit is nou skuif hier so. Hy is som vinnig vir ons weer op, dan gesels ek en Terren alleen verder. Hoogdruk wat sorg dat 'n koue front die suid van die land verby bly, so dit is dus mooi weer op Saterdag of eerder Sondag dan ook mooi weer as gevolg van daai hoogdruk. Koel oggendtemperature te wagte landwyd. Maandag kom 'n koue front in die Kaap aan met 'n paar druppels. Dit sal nie veel oplewer nie, ook hier in die suidkus dalk 'n paar druppels later die aand. Daai hoogdruk beweeg verder oos met 'n klein bietjie klam weer aan die ooste van die land, sal ook verder noord uitbrei later. Hy beweeg weer terug binneland toe, dis weer 'n mooi weersdag. Woensdag, koel oggendtemperature steeds en donderdag lyk die prentjie maar dieselfde, redelike mooi weer dwars deur die dag. Terug na Dawie en Terren. Ontbytsake projekbestuurder Estelle van Staden beplan 'n sakefokus in die omgewing van Roodepoort in die Wesrand van Gauteng. Soos jy 'n besigheid daar het, bel vir Estelle en neem deel. Dis uitstekende televisieblootstelling en word uitgesaai op 24 Augustus. Brits Couriers and Removals vir 'n vriendelike, betroubare en professionele afleweringsdiens na enige plek, enige tyd. Ek sien uit die lamp. Wat ons gas is mo. Jy moet nou eers bietjie vir my help. Wys vir ons nou. Kan ons nood vir nood speel? Nee, ons kan. Okay, ons kan maar. Okay. Daar sê. Lees dan. Wat staan daar geskrywe? I can make tonight forever or I can make it disappear like the dawn. Wat is die naam van die band wat hierdie song sing? Jy kry R50 en as jy dit reg kry, kry jy nog R50 as jy 'n lyn vir my kan sing. Easy lyne. Nee, sing jy dit vir ons eerder, want ek kan dit nie doen nie. Die song is Making Love Out of Nothing at All. Oh, Making Love Out of Nothing. Natuurlik. Yeah. Maar wat is die band se naam? Air Supply. Wel, wat weet ek in elk geval. Luister hierso, jy doen nou 'n klomp goeders en ek het nou navorsing gedoen oor jou. Is dit? En jy is 'n aanbieder. Yes. En jy's 'n natuurlike sanger. O, jy het baie mooi stem, hoor. En 'n danser en 'n aktrise en al hierdie verskillende goeder. Van al hierdie goeder, waarvan hou jy die meeste? Kosmak. It is not on the list. Nee, dit was nie op die lys nie. Hou jy regtig van Kosmak? Ek love dit. Wat 'n Kosmak hè? Lamskerry. Ah, oh, nee. Chicken pie. O, jy kan maar net 'n wip van met 'n lamskerry. En afval, maak jy dit? Wat is dit? Jy weet nie wat afval nie. Tripe.
Dat is eerlijk, man. Nee. Maar je biedt nou aan, zo met die wonderlijke andere kunstenaar natuurlijk. Jullie hebben nou over gepraat door Emma. Oh, Emma. Ja, so je biedt nou aan. Is het veel lekker om aan te bieden? Het is baie crazy. Ik love it. Elke dag bij die werk. I never know what's gonna happen. Wat gaan uitkomen uit mijn mond uit nie. Is het niet een beetje op je zin geweest? Altijd. Is het op je zin geweest? Ja. Yes. Soos nou. Soos nou. I'm like a duck. Boe is ik kalm, onne, met mijn. Ja, jok, man. Zin, maar zo, wat doe je iets om je die zenuwen een beetje te kalmeren? Ik bid. Nee, man. En ik leer, mijn man helpt mij met mijn script elke avond. En ik interview hem. En ik verbeeld het mezelf. Ik like, so tell me, voor hoe lang is jij nou in die bedrijf? En dan zei hij, baby, ik kan doen dus. So ik werk niet, ik oefen, ik bid. Ach, je praat en dan zit ik bij die job en dan werk alles en dan zit ik happy. Kijk hoe lekker gemakkelijk is je nou voor die camera. Kan je onthou die eerste keer toen jij voor die camera's was? Was het erg voor jou? Oh my word, yes. Dat was baie erg. Ik onthou mijn lippen die hele tijd gebewe. Rechts was nou? Is het? Nee, niet nou. Ja, ik heb het gevoel soos Whitney Houston. Als hij daar song sing, het hy daar music video van Whitney Houston gesing. Zij zingt I Will Always Love You van die Bodyguard. Ja, ja. En ze zit zo in die sneeuw. Ja, ja. En dan ze gaan, and I. Dan zien die lip. Now that happens to me when I'm nervous. Is het? Jouw lip is doodstil nou, hoor. Dat is je probeer. Jij hebt die eerste keer toen je, ik denk, in 2002 was je eerste groot deelbraak, was dit niet? Dat was het 2002, yes. Is het zo lang al terug? Yes, wat is het nou, 2019? Ja, kan je het geloven, hè? Yes, zo, die tijd. Ja. Kan je onthouden wat je gesing het die eerste keer? It Must Have Been Love van Roxette. Ik denk dat was mijn, ja. En toen je klaar was, had je geweten, I nailed it. Nee, mijn ma was like, want mijn ma is mijn grootste coach. So ik heb wel gevraagd, like, I ask her for everything. Ik vraag voor song choices. En zij is like my counselor. En ik ga naar haar toe en ik zeg, mami, what did you think? En zij zei, nee, jou beste nee. Jy moet sing soos jy sing in die kombuis by die huis. En wat sing jy in die kombuis by die huis? Al die treffers soos It Must Have Been Love, but you know, as jy by die huis is, dan voel jy so gemakkelijk en confident. En die tyd, yes, toe ek die kans kry om te sing, was ek net die hele tyd op my senuwees. Was jy? Altijd, all the time. Nee, maar jy het kyk hoe lekker gemakkelijk is jy nou. Ek is nou kalm, ja, want is nou, hoeveel jare nou, later. Dit help ons een bykie as mens gewoond is aan die kameras en aan die lichte. Dit help. Dat wel baie. Maar jy het prachtig. Jy het verskrikkelijke mooie en so'n soet suiwer stem. Prachtig. Dank u. Ek en jy gaan nou verder gesels, hoor. Ons kyk vandag naar Renette en sy is misdaan nie, sy nie, maar sy maak een kost langs, sy het voorheen een program al opgeneem. En sy is so'n bietjie oorlik en so'n, maar ek is seker, sy sit vastgenaal en kyk na die program. First Choice botter en bottersmeer is net heerlik nie, maar ook baie gezond en beskikbaar in een verskeidenheid grootes. Tassa, hier so baie aangegaan, maar ons is gereed. Ek het my vis mooi kies, witvis, stokvis, net vinnig gestoom in die mikrogolfoond en toe net bruin gebraai botter. En hulle gaan absoluut die middelpunt van die gereg wees, maar hulle gaan bekroon word met drie sauses. So ek gaan by die puntjie begin met van hierdie Bearnaise of Bearnaise. Hy kan dikker wees, jy kan nog miskien een ekstra eiergeel bysit en langer oor die hitte hou. Dan het ek die mayonnaise gegeur met framboos. Ek het so halwe pink mayo gemaak, maar ek het so klein bietjie balsamiekasyn bygesit, dis hoe my bietjie verkleur het. Daai gaan ek in die middel sit. Net so dat die mens van al drie geure kan proe. En dan my kaassaus waaroor ek so spog. Die kaassaus het meer kaas in as room en wanneer hy koud is, kan jy hom sny. So, begin met omtrent 'n koppie room en wanneer die room begin opkook, kan jy 'n koppie en 'n half gerasperde kaas insit. Ek het van First Choice se Baby Gouda se pepergeur bygesit en natuurlik cheddar. So hier is hierdie ekstra dik kaaserige kaassaus aan die kant. Hierby gaan ek net so klein bietjie groenigheid bedien in die vorm van gestoomde jong spinasie, vinnig gestoom.
En dan gaan ons heerlik eet. Ligte middag eten. Jy kan dit as 'n voorgereg bedien. Jy hoef nie al drie sausse te gebruik nie. Dit was nou maar om te wys wat kan 'n mens alles doen. Die Seed Oil Omega Licious Sly Sauce, gemaak met omega 3 olie, is beskikbaar in 4 geure. Eet heerlik en gesond. Darren Lamb wat ons gas is. Ry nog bergfiets? Oké, okay. Ek het langlaas berg fiets gery, soos jy kan sien. Maar ek gaan nou begin wanneer hulle sê summer bodies are made in winter. Ja, ja. So ek begin weer, soos hulle sê. Ry jy net vir die pret of het jy al so 'n bietjie 'n reis of twee gery? Nee, ek het nog nie 'n reis gedoen nie. Ek ry vir pret. Ek is baie bang om vinnig te ry. So ek hou van I like to climb hills. Ja. Okay. Jy het in die Kaap groot geword. Mm-hmm. Is jou kom jy uit 'n huis uit waar musiek en kunste 'n groot rol gespeel het? Jy het dan net in jou ma verwys onder andere. 'N baie groot. Ek het groot geword in 'n musiekhuis en mm-hmm. my ma en my pa en my broer en ek, ons het altyd die game gespeel stop at a word. So jy sing 'n lied, dan stop jy by 'n woord en dan moet iemand anders guess, think about another song and put that same word in. In those days I didn't know, maar ek het my eie songs opgemaak. Want ek wil julle tyd gewen. Maar ja, ons het altyd daar was altyd musiek in ons huis en my ma was ook my kleuterskool onderwyseres. So ek het she used to play me The Sound of Music, Mary Poppins. So dit het eintlik 'n soort van outomaties gebeur dat jy uiteindelik sou deel word in musiek of in die kunste sou ingegaan het. Definitely, maar ek het nooit gedink ek sou sing nie want ek het eers begin as 'n ballroom en Latin danser. Mm-hmm. En ek het dit gedoen vir 16 jare. 16 jaar. Mm. Wat jy gedans het, kan jy sê? Ek het getango, Viennese waltz, ons het competitions gedoen in Sun City all over South Africa. En dan my partner was unfortunately he died. En toe kan ek nie meer nie. Toe gaan ek terug fokus ek by die skool en toe kom die eerste Idol Suid-Afrika toe. En toe besluit my ma sy gaan my inskryf by die kompetisie en daar is waar alles vir my begin het. So om 'n sangloopbaan te hê was nooit eintlik deel van jou plan. Nooit. Al wat ek geweet het, ek het net lekker gevoel. I always felt so good every time I sang. En die neighbors was baie happy. Hulle het altyd gesê, "Taren, sing 'n number vir ons." En om te skryf, dit is ook iets wat eintlik half onlangs begin het met jou nie waar? Ja, dit het met Blackbird begin. Voor Blackbird ek was in 'n meisiegroep en ek het gevind ons het by shows opgedag en ek was nie so tevrede met ons musiek nie want daai tyd ons het pop musiek gedoen en daar was nie genoeg substance in die liedjies vir my nie. En toe ek het bands gekyk soos Prime Circle en Freshly Ground en Parlatones en ek was so inspired by hulle songs en hulle lirieke en toe kry ek 'n gitaar en I went on YouTube en toe dink ek okay, ek gaan nou begin. Het jy nou onlangs geleer speel? Relatief onlangs begin leer dit so 7 jaar. Nee, dit was crazy en eintlik met Blackbird ek kon nie gitaar gespeel het nie en I wrote country music so hulle het gedink ek speel gitaar. So I had to force myself to learn guitar. Nie net ek nie, die girls in die band ook en vandag gaan ons. Net vanaand, kom maar kyk vanaand kyk Darren Lamb mal oor jou. Hierdie dis jou dis jou CD. Jy's nou onlangs of julle is nou onlangs getroud. Jy het nou vir my gesê net 8 jaar getroud. 8 maande. Ag ek moet dan 8 maande getroud. Jy het my gesê dit voel soos 8000 jaar. Dit doen. Dit voel nie maar dit is geen verskil nie. Ek dink die dag toe ek my man ontmoet het, since then life has just been flying by. It's crazy. En wat doen hy? Hy's 'n prokureur. Prokureur. Maar hy sing ook en hy speel gitaar met my by die huis, so. Is baie lekker. So julle is daar nou planne vir is daar 'n daar al 'n flinkering in sy oog oor 'n moontlike, jy weet, pinkvoete of so. So hy het 'n baba, so ons I have a baby, ek voel soos 'n ma. So vir my is dit best of both worlds op die oomblik. En miskien eendag, ek weet nie of dit sal werk nie. Want ek spandeer soveel tyd op die pad en I'm like very seldom at home. So ek dink if I must have a baby one day, miskien sal ek net by die huis wil bly. Ons sal skryf vir mense. Baie dankie dat jy by ons het draai gemaak het. Jy's pragtig en jy het 'n verskriklik mooi stem. Baie dankie Darren dat jy vanoggend by ons het draai gemaak het. Dit was baie lekker om jou te kuier en om jou te gesels. Baie dankie. Darren, ek wil vir jou hierdie geskenk oorhandig, maar die daar nou nie kos is vandag nie, gaan ek maar net 'n slukkie vat van hierdie lekker chili.
Maar dit is een lieflijke klomp olies van seed oil. Dank je. Ja, jy was van kos, man. Baie dank je voor dit. Ach, dit is net ons plezier. Dit is so lekker mee te heen. I'm gonna keep this on my lap on the plane. Ach, wat daar in een appelie. Ik zie dat ik vertrouw. Maar je gaat baie lekker kook, dit is heerlijk. So. Dank je. Dank je dat je hier was. Dank je dat jou fabulous geit met ons kon deel het met ons kijkers. Eindelijk was het al gekregen om te kook voor ogen. Dat ze dan... Ach, Jess, jullie moed. Het is te laat. Oké, jouw mensen was ons lamskerrie. Dat is mijn lamskerrie. Je kan mij vang. In feite, je kan ons naar jou huis doen, hoor. Ons, hoe meer te doen, maar jij moet kaap te komen. Ons moet kaap te komen. Ongelukkig, kostbare mensen, is ik niet volgende week hier niet. Ach, nee. Waar gaan jij? Ik ga zo klein beetje oorsee. Ach, wat? Alweer? Al, kijk voor jou, meneer Globetrotter, kost hij alweer. Nee, ik ga Belarus doen in Minsk in Belarus. Ik hoop je Belarus, lekker. Dus twee weken, ja. Ja, so, dat is wel lekker. Maar moet niet bekommerd wees, die program gaan voort. En hulle kuier volgende week samen met die geliefde en talentvolle kunstenaar André Schwartz. Sê jammer, ek mis hom, hy is fantastisch. Mm. En in die sakefokus kyk hulle na Suid-Afrikaanse besighede wat specialiseren in die buitenlewe en avontuur. Ek is baie jaloers op jou. Ek wil opgaan. Maar jij was al in Rusland, dus nu zo langs in Rusland. Ik ga zo wij voor Rusland. Ik kan het niet gloeien. Anyway, kom maar. Okay, René, kom terug. Bye. Was mis jou. Bye. Bye. Wel, ik boeken schreef daar oor. Als ik jouw arms voel, wil ik mezelf net weer verloor. Bite sucker.